Er is so 'n wonderlike persoonlike nota van Paulus af. Hy begin Filippense en dan sê hy, as ek vir julle bid, dan sê ek dankie vir julle. En nou, as ek bekommerd oor julle is, dan stuur ek iemand om uit te vind. As ek bekommerd oor julle is, dan vra ek vir julle. Baie van ons is bekommerd oor mense en dan bid ons vir hulle. Wat gebeur as ek en jy dit soos Paulus doen? As ons vir mense bid, sê ons dankie. As ons bekommerd is, reik ons uit na hulle toe. As ons bekommerd is, as ons wil weet hoe dit met mense gaan, as ons bekommerd is oor mense se geloof, dan reik ons uit na hulle toe. Paulus sit in die tronk. Hy kan nie self gaan nie. Hy kan nie self by die mense uitkom. En dan sê hy, maar gaan vir Timoteus stuur. Ek vertrou vir Timoteus, want Timoteus soek nie sy eie belang nie. Timoteus is een van die min mense wat regtig bekommerd is oor ander mense, wat regtig in ander mense belangstel. Dit laat my wonder, hoeveel mense het ek en jy wat regtig aan ons belangstel? Wat regtig oor ons bekommerd is, wat regtig omgee vir ons, nie net vir hulle self nie. Nie vir wat ek en jy vir hulle kan beteken nie, maar wat hulle vir my kan beteken. En wie is daar vir wie ek so is? Is ek iemand wat regtig aan ander mense belangstel? Is ek iemand wat regtig vir ander mense iets wil beteken? Is ek iemand wat vir wie dit oukei is om vir iemand anders iets te beteken sonder dat ek iets terugkry? Sonder dat dit vir my iets beteken? Kan ek, jy en jy mense wees wat, as ons bekommerd is oor iemand se lewe, oor iemand se geloof, na hulle toe uitreik en met hulle praat? Kan ek en jy mense wees wat nie net oor onsself bekommerd is nie, maar regtig ander se belange dra, sonder om iets terug te verwag, sonder wat dit vir my kan beteken? Kan ek en jy vandag iemand wees wat regtig net vir ander omgee? Maak nie saak wat dit vir my beteken nie. Kan ek en jy vandag iemand wees wat na ander toe uitreik? Eenvoudig omdat ons vir hulle iets wil beteken. Niks meer nie. Niks minder nie. Here God, dankie dat ons nie alleen is in hierdie wêreld nie. Dankie dat U ons vir mekaar gee. Dankie dat ons mense het wat bekommerd is oor ons, wat omgee vir ons, wat na ons toe uitreik, wat vra hoe dit gaan. Dankie vir mense wat nie net vir hulle self lewe nie, maar regtig vir ander mense lewe sonder om iets terug te verwag. Wil U my help, wil U my leer om self so te lewe? Amen.